Bianca, ek moet erken, jou kralare is nie almal se kopie tee nie. Maar ek het 'n geheim. Hierdie Argan inblyoliebehandeling wat selfs die droogste hare super sag en glad maak. As jy jou hare behoorlik uitblaas, soos Ielse nou vir jou gaan wys, dan bly dit blink en glad vir 'n hele week. Ielse pomp so 3 hale van die Argan olie in haar handpalm en masseer dit deur Bianca se hare en kopvel. Hierdie Argan olie is spesiaal in Marokko geformuleer. Wat 'n onmiddellike verskil. Tweedens masseer sy so 'n paar druppels Blow Straight Lotion ook deur die hare om die gladblaasproses verder te vergemaklik. Soos hy die produkte deur die hare kam, is dit asof die krul sommer van self sy stramheid verloor. Vir die gladblaasproses het jy 'n baie sterk haardroër en 'n redelike groot ronde borsel nodig. Dis altyd beter om die hare oor jou voorste haarlyn eers te begin droogblaas, want as hierdie hare van self droog word, is dit baie moeilik om dit weer glad te kry. Hou altyd jou haardroër se neusstuk in die rigting waarin jou ronde borsel draai, want die rigting van die lugvloei dra ook by tot die gladblaaseffek. As afronding, om enige klammigheid van die atmosfeer uit te seël tot jy weer jou hare moet shampoo, masseer altyd so 'n paar druppels smoothing silikoon serum deur jou punte. Mooi wees is maklik.